die dag. Ons het reeds 3 kerse aangesteek, die van hoop, vrede en vreugde. Gister het ons die 4de een aangesteek, nog een blauw of pers kers, die van liefde. Paulus skryf in sy prachtige lied oor liefde in 1 Korintiërs 13 onder andere: liefde jaag nie eie belang na nie. Hoewel hy dit nie sê nie, impliseer hy daarmee dat liefde die belange van ander eerste stel. Jesus het vir ons gewys wat liefde waarin jy jouself gee beteken. Hy was die goeie herder. In sy koms het God gewys hoe ware liefde lyk. In Johannes 4 vers 9 sê: hierin is die liefde van God aan ons openbaar, dat God sy unieke seun na die wêreld gestuur het, sodat ons deur hom kan leef. Kersfees sê vir ons dat God ons eerste lief gehad het. In Johannes 4 vers 10: hierin bestaan die liefde, nie dat ons God lief gehad het nie, maar dat hy ons lief gehad het en sy seun gestuur het as versoening vir ons sondes. Nie net het God ons eerste lief gehad nie, maar het ons ook onvoorwaardelik en onverdiend lief gehad. God bewys sy liefde vir ons daarin dat Christus vir ons gesterf het toe ons nog sondaars was, sê Paulus in Romeine 5 vers 8. Kersfees is 'n tyd van dink aan ander en deel met ander. Dis 'n tyd van liefde, net soos God ons lief gehad het toe hy sy kosbaarste besitting vir ons gegee het. Soos God liefde is, laat ons ook liefde wees. In Johannes 4 vers 11: geliefdes, as God ons lief gehad het, behoort ook ons mekaar lief te hê. Hiermee bevestig Johannes net Jesus se eie opdrag in Johannes 13 vers 34 tot 35. Ek gee julle 'n nuwe gebod: julle moet mekaar lief hê. Soos ek julle lief het, moet julle mekaar ook lief hê. As julle mekaar lief het, sal almal weet dat julle disippels van my is. Kom ons bid saam. O Here, leer ons om lief te hê. Laat ons U altyd eerste stel, soos ons in Christus se voetspore stap, dat ons U liefde mag ken en in ons lewens wys. Soos ons vir Jesus se geboorte voorberei, vul ons harte met liefde vir hierdie wêreld, sodat almal U liefde kan sien en die een wat U gestuur het, U seun, mag ken. Amen.